generaals het uit die Unie Weermag bedank voor hulle by die rebellie aangesluit het. Hoop jy het nie. My God! Vir my land! Vir my God! Terwyl ons Donkerland geskiet het, wat verlede jaar was 2014, het Dion een middag na my toe gekom en vir my laat weet dat hy nog 'n idee het vir 'n epiese dramareeks, Bloedbroers. En dit het gekom uit sy passie vir geskiedkundige epiese drama en ook om die Afrikaanse storie te vertel. Toe ek besig was om Donkerland te verwerk vir televisie, vanaf die oorspronkelike verhoogdrama, het ek navorsing gedoen oor wat gebeur het in 1948 in Johannesburg. En terwyl ek navorsing gedoen het, het ek al hoe verder teruggelees en ek het besef, weet jy, so baie mense weet, in my generasie, die mense ouer as ek en jonger generasie, ons weet wat gebeur het na 48. Maar niemand weet eintlik waar die Afrikaner gegaan het, of hulle het vergeet, daai geskiedenis vergeet, van wat gebeur het in die jare, die eerste 50 jaar van die 20ste eeuw. Vredesverdrag het ons geteken by vereniging. En nou werk ons volgens die terme in daardie ooreenkoms. En wat precies is die terme, Paul? Die Afrikaner is nie vry nie, dit mag dalk so lyk, maar as jy mooi kyk, is daar net kettings. Die proses wat deur ons gegaan het om by Bloedbroers tekste uit te kom en by die storie uit te kom, het begin deur my en Dion en Sean Els wat by mekaar kom by Dion se huis en net praat oor die geskiedenis en praat oor die tydperk en praat oor die storie wat ons wil vertel. Soos wat ons gevind het op Donkerland, is daar 'n massiewe belangstelling van ons gehore, veral Afrikaans gehore, om te weet waar hulle vandaan kom en wat hulle plek is in Suid-Afrika. Bloedbroers doen dit weer. Bloedbroers, ons kinders en ons kinders se kinders. En ek het lank rondgeloop, vir jare rondgeloop, nie lank nie, sedert die 70er jare. Met die idee dat ek enige storie wou skryf, jy weet, 'n storie oor broers. Right, en toe dacht ek, okay, hier is nou 'n gilde geleentheid, en daarom is daar, dis Bloedbroers. Hulle is nou wel nie broers nie, maar hulle is Bloedbroers, dis vier ouens. En ons volg hulle lewens al die pad van 1914 deur tot 1948, soos hulle ouer word. En hulle vrouens, en hulle kinders dan uiteindelik ook. Daar's 'n visuele aspek wat die kykers nog nie tevore gesien het nie. En ons het ook wegbeweeg van Donkerland se statiese, baie skoon prentjies en dis baie meer moody. Dis nogal 'n donker show. Dis 'n baie lekker storie in terme van die langdurigheid daarvan. En daar's mos altyd iets baie lekker aan kyk na, soos my ma het genoem toe ek 'n kind was, costume drama. En dis lekker om te kyk en te gaan, my magtig, kyk hier rokke, kyk hier klere, kyk daar. En dis lekker ook om goeders uit te vind wat jy nie geweet het nie, wat vir jou saak maak as mens. Om te gaan, ek weet nie, dit met ons gebeur nie.